Goeiemôre. So hulle sê, die proef is in die pudding. Nou ek weet nie wat sou julle sê nie. Maar dink julle die pudding is besig om die proef te slaag? Ons batter het lettuce. Daar is 'n bietjie Vera, Rosa en ons Swiss chard. Ons wortelstelseltjies vestig so mooi. Hou ons water mooi skoon vir ons vis. Ek sal nie sê ons weet alles wat ons doen nie. Maar ek sou definitief nie sê ons weet nie niks nie. Hy loop so stroop, boys. Hy gat ons. Een van die dae is ons uitgemax. Plantspasie. Ons moet nog al daai spasie benut. Ons moet daai spasie daar langs die kant af nog volmaak. Ons gaan daai spasie daar agter nog volmaak. En dan moet ons hierdie hele spasie hier nog volmaak. So 'n paar duisend plantjies. Nog 'n paar gate om te boor. 'N paar saailinge om te begin. Maar as jy in die oggende moes wakker word en aan iets vaskyk, sou ek baie eerder hierin vaskyk voor ek in die stad se mure vaskyk. Ons het nou nie 'n plaas nie. So ons boer maar nog nie agtererf.